Hi, welkom bij episode 5 van Driepoot. Ek kan nie glo dis al die 5de episode nie. In die moot is Valentijn. Baie welkom Valentijn, ek hoop het gaan goed so op die zondagmiddag. Ja, dit gaan goed, dankie Dani. En dan in Perth, Jan, is al amper slaaptijd op die zondagavond. Daar by jou, net so na 9 die aand. Baie welkom. Dankie Dani. Ja, en hierso is het 9 uur, so bewolk, reenderig hierso, die herfst kom aan, maar ons bly in een winter, wel, jaar rond reenseizoen, so reen lekker bykie, so, ja, ons is seker nie vandag in die jagveld nie, ja, en het begin bykie koud raak, maar gister was warm in die jagveld. Voor ek verder gaan met ons geselsies, wil ek daarom net weer vir die kijkers vraag om te subscribe op YouTube. Ons het al 75 vriendinne, so dis ons 3 plus 72, wat is spreekwoordelik om die kampvuur te gesels oor die jag, en dis lekker, maar ek weet, baie ons kyk en luister, maar subscribe nie noodwendig nie, het sal vir ons gaaf en lekker wees as julle kan subscribe, en dan op die Facebookblad, as julle dit ook sal like en share, sal het vir ons goed wees, dan weet ons julle geniet die geselsies. Ja, goed, so ek wil sommer afskop, want ek het nou maar my gewoontes in die jagveld, en ek wil sommer net gehoor het, jy weet, ek dink ook aan beste praktijk van ander ouens bietjie by mekaar sit, en dan, jy weet, dan word jou jag ook beter. So, my eerste vraag, Valentijn, is jy miskien begin, want ek weet, ek en jy jag by die selle, ons stap, jy weet, en jy is daar by, jy weet, in Warmbad, en ek dink is rooibokke en kudus hoofsaaklik, hoeveel patrone vat jy veld toe, en jy weet, hoe maak jy met die patrone? Ja, goed, so eerstens, as ek plaas toe gaan, dan sorg ek my altyd dat ek genoeg het, so ek meen, eerder te veel as te min is, maar hoe ek my altyd sê, ach en dan, ek maak my magasijn vol, 4 of 5 patrone, en dan het ek deel wat ek hou daarvan om my patrone, extra patrone wat ek saamdra op my belt vast te sit, so ek het een gedeelte wat 10 patrone vat, dan weet jy, jy het so amper 15 by jou. Dit is heeltemal te veel, maar nou is hulle nodig. Ja, kan daar ook een klein oorlogje uitbreek, iewers, en dan kan jy deel neem. Ja. Ja, nou maak jy. Dan is my die bakkie rein, dan vat ek so 2 checkersake. Net om seker te maak. En as die stap wat jy meer. As mens hulle nie hoef te dra nie. Ek moet my achter op die bak ernstig. Jy weet, ek stem met Valentijn saam, ek moet seker maak wat jy nie het om in die zee uitloop. As ek in die bos gaan stap en ek het een geweer met een los magasijn, dan maak ek gewoon die magasijn vol en sit om my sak en die andere magasijn op die geweer en dan sit ek altyd so 1 in elke sak, dat hulle nie te mekaar stamp. Die bokke oor die metaal geleide maar even ver. Ja. As ek nie geweer het met nie los magasijn het nie, ek het stukkie leer met, ek sit hem nie op my bel, ek sit hem binnen, maar ek sien nie op om skyn dat hy blink nie. Goed. So ek volg een bietje een ander paaikie. Goed. Jan, ek weet is zondag aand, klink of jy gedrink het, maar ek weet is net die internetse probleme, dis nie. Moet ek stadiger praat? Nee, daar is so'n bietjie van een lag, maar ons, ek denk, jy weet, op die einde kan dus mooi achterkom wat jy sê, en dan kom jy weer by, so, dis goed. Goed. Ek het die selle as Valentijn, ek sit ook, Jan, ek sit ook patrone in elke sak, jy weet, dat hulle nie klingel te mekaar nie. Ek het betek hier so, jy weet, een jachtbroek het betek hier ons baie sakke, elke sak waar daar is, sit ek jyne in, jy weet. Ek denk van die patrone is al een slag dier die was op, jy weet, dat hulle daar vergeet of so. So, nee, ons het een keer in Namibia gemsbok gejag, en ek denk jylle weet hoe taai is een gemsbok. Jesse, ou, en ons het al die patrone wat ons nodig het, wat ons gehad het, het ons nodig gehad op die gemsbok. Ek wil vir jou sê, ek denk dit was, ek sal nou nie die naam van die jachter noem nie, maar ons het, ek denk dit was 15 skote, jy weet, voor hy ding geleid het, so ons kan maar blij gewees, laat ons gereed gemaakt het vir een klein oorlog. So, en dan, wat ek wil weet is, wat draai jy in jou rugsak saam? Jy weet, as jy nou gaan stap, of draai jy enigszins een rugsak, of het jy sommer goed net in jou sakke, Valentijn?
Ja, ek dra rugsak met een bladder in met genoeg water. So, as my altyd water aan, dan gooi ek gewoonlik een paar narkies of iets, dit werk lekker, en dan bykie droewors of so, net om so ietsie te knibbel, en dan een paar sweeties of een ding. Ja, goed, ietsie van goed. Alles gooi ek maar by. Ok, ja, ja, so bevy van eetgoedjies. Jan, jy? Dani, ek doen ook baie die selle as ons op die voetjag in die bos. Die heel belangrikste ding is jy met een skerp knip mes hê. Ja. Of een ander mes, jy weet. So ek maak seker dat my mes skerp is en dat hy by die rand is. Ja. Dan het ek altyd so een meter lengte stikkie touw wat ek oprol. Want ou weet nie wanneer moet jy jou boksevoete aan mekaar bind om uit te dra of uit te sleep of so nie. So ek dra dit gewoonlik saam. Ja. Ek is ook lief om limoene te dra. Ek jag in die bosveld is nie selfs onder 'n limoen of 'n narkie nie. Jy moet daai een of twee by jou hê. Ja. En dan vat ek gewoonlik, ek vat so 'n rol toiletpapier en dan draai ek so 20 of 30 draaie om my hand. Want ons het baie, voordat die GPS goed beskikbaar was, het ons sommer met toiletpapier net aan die bome gemerk. As jy 'n ding geskiet het om van die pad af weer by die dier uit te kom, is dit areas wat jy nie ken nie. Ja, dan volg jy daai wit baie makkelijk in die bos, so ek het dit altyd by my. Ja. En water, omdat ons kleinerige kampe skiet, jy weet, daar is gewoonlik dame in die hoeke van elke kamp. Ek drink gewoonlik sommer by die dame water of ek eet limoen as ek begin dors word. So ek dra nie noodwendig water saam nie. Goed, goed. Ja, oor die skiet Valentin, ja. Dalk net om aan te sluit by Jan by die toiletpapier, ek het ook altyd 'n rol in my sak, maar ek gebruik het nou weer ook, vooral as jy nou 'n bok geskiet het en jy weet nie mooi of is, was ek nou raak of jy is dit dalk 'n kwes nie, en dan merk ek gewoon dat die plek waar ek gestaan het, goed, as ook die plek waar die bok gestaan het. Want jy loop net 'n paar draai en baie keer dikwels moet jy terugkom weer na die punt toe. En dan het jy om duidelik gemerk, iemand anders, een ander gids wat dalk bykom, wat nou moet kom help soek as een man dalk nou nie goed was nie, dan weet hy waarom vanaf te begin en waarom te kyk. En, so dit help gewoonlik nogal baie. Dis uitstekend. Ek het daar by Adam Tas geleer op buisdorings. Het ek die eerste keer nou maar gesien, jy weet, want in die Vrystaat is daar goeders nie nodig nie en so dit baie mooi daar geleer. Net oor die droewors, my vriend Jaapie van Keetmans hardloop Comrades, en dan elke keer, kyk, droewors is mos nou maar gewoon net lekker, en as ek het, dan vat ek saam, maar as ek het so insit, dan denk ek, as Jaapie a Comrades met droewors kan hardloop, dan kan ek seker glad baie met die jag vandag, ek sal het maak, jy weet, so, droewors geef vir ou energie en alles, en ek het op ons klein plaasie, jy weet, is primitief, so ek het maar daai tou vir bok sleep, want daar word maar altyd bok gesleep naast die punt toe. Selfs cable ties, ek kan ons alles reg maak met die cable tie, so ek het so 'n bietjie van 'n handyman tassie by my, ook meer as een mes, jy weet, baie keer moet ou nogal heel wat slag aan die bos, een word daar stomp en so aan, so dan, maar goed, dis goeie raad daai. Jan, ek wil gauw by jou hoor, jy het vroeër die week van my vertel, ons het gesels oor bokke los om later een groter ene te kry. Vertel net so 'n bietjie daar, waar was dit wat jy een keer kudu geskiet het, en maar bly was dat jy hom geskiet het? Dit was al by Oldhuis, Dani. Ja. Dit is alles ou op oopplaas geskiet, as jy jagseisoen oopmaak, jy weet as jy daar baie jagters na oopplaas te kom, as het net so rikkie, en dan die bokke agtergekom, dan word op hulle geskiet, dan trek hulle. Ja. Ons het die betrokke slag daar by jou gaan skiet, en toe ons daar aankom die aand, toe reen het so, dat ons nie kan vuur maak nie. Ook gelukkig. Ons het toen in die volgende oogend, na die boerse huis toe, ons iemand opgelaai, om vir ons die grensdrade te wys, want hy klim, dier het klom drade, en het klim nie by die buurman se kamp in, en as jy nie moeilikheid is, jy daar betrap, jy weet. Ja. So, ons het toen nou, terwijl ons bezig is om om die plaas se grense te ry, toe kry ons kudu-spore in die paadjie. Ja. Gelukkig, want die reën het alles doodgereën. Toe sien ons ons vaar spore en ons klim toe uit. Ag, en ek glo net, ons het meer as 2 of 3 minute gestap nie, toe loop ek in so kudu-wolf, as ek so 18 maande na 2 jaar oud, toe weet, hy het in die vreselike groot horings en so nie, en ek
wonder, moet ek hom nou los of nie, en ek dacht nie, ek gaat hom in elk geval skiet, ons is lekker biltong vleis, ja. En ek skiet hom toe, en ons trek die bok deur die veld tot by die bakkie, en ons laai hem op, en ons rijd terug naar die boerse huis toe. Toe ons aankom, toe denk ek, ons het iets vergeet, want ons is toen nie vreselijk lang weg nie, ja. En ons sê toe nie, ons het die kudu gekry, maar toe roep, hy roep, toen nou allemaal in die huis en rondom die huis, om te kom kyk na die koede, toe kom ons achter, die koede is eindelijk as kaars gezicht daar, so, as ek nou geskiet word, dan word het redelijk gevier, toe ek maar blij, ek het geskiet, maar, yeah. As jy nou al die huis toeruim, denk, om te gaan jag, en jy yeah. Roze kans, yeah. En jy moet huis toe gaan sonder iets, dan is dit nie lekker nie. Ja, ja, ja. Wel, dan, jy het seker ook keuses daar, jy weet, in Warmbad, wat, los jy partykeer na middelslagram, of skiet jy maar as hy kom in die wete dat jy dalk nie weer kans kry nie? Kyk, ja, Dani, dit hang af waar jy jag, nee, maar ek weet nie, ek los nie sommer, ek sal kyk eers, mooi seker maak, jy mis nie dalk 'n ding nie, so met ander woorde, laat jy nie die eerste beste bokkie voor jou skiet nie, so, ja. Maar kyk, as dit is wat die veld vir jou gee die dag, dan is dit wat die veld maar vir jou gee, so, ja, ja, ja. Behalwe een vark, as jy my swaar nou sal vra, kyk, hy kan nie een vark los, so, die groot koene bol sal hier achter die bos staan en sal voor hom een vark uit hardloop en skiet uit die vark. Die vark kan ek nog los, ja. Ok, goed. Nee, ek het vir Jan vertel, ons is daar in Gobabis op my swaarse beesplaas, vlug en is lekker baie kudus. En, maar nou is ek onervaren, nou gaan ek die oggend uit met hierdie gedachte, ek gaan nou hierdie groot koene bol skiet. En ek het alder die plaaswerkers by, een ry die bakkie en die twee achterop soek, in die hoek van die kamp, kry ons drie kudubulle. Hoor jy, as ek terugdink, my mond kwyl oor die mooie kudubulle, nee, maar ek dink by myself, nou wees, hierdie goed is nie groot genoeg nie, maar ek sê vir sê, hierdie drie werkers wil my amper aanrand, oor ek die daar, skiet, skree hulle, jy weet, en is so'n situasie, hulle gee my seker 10 kansen, hulle is later oor die draad, ander kant steek hulle vas, geef my nog kansen. Ek sê, nee, hierdie goed is te klein. Ek ben, dit was reese kudubulle, maar dit is nie troef, jy weet, dit is nie voorblad van die wild en jacht tydskrif kudus nie, en ek kon sien uit hulle reaksie. Hulle dink ek is absoluut mal. So, nou, dit is van net onervarenheid, weet, so. Hoor jy so, Partykeer, ouens wat onervaren is, loop die eerste keer wat hulle jag en hulle reuse kudu vas en skiet hom en dink nie veel daar oor nie. Ja. En as hulle by die kamp kom en hulle sien hoe koeilie ervaar jy achter voor die dinge, kom hulle achter, maar hulle het eintlik nog hulle lekker kudu geskiet. Ja, ja, en dan vat het een jaar of drie of dalk nooit weer wat jy so ene kry nie, nee. So, ja, wel, dit is raar. Ek was ook al in een situasie waar die boer seker nou maar dink, maar ja, wat die persoon net te lang vat om te skiet, en hierdie boer is soos, wil jylle jag of wil jy huis toe gaan? En die ou probeer nog net die bokjes op die teiken kry, hierdie boer, hy wil nie, hierdie manne wil nie skiet nie, maar jy ja, sê dat nie kry, so dit kan ook gebeur. Ja, ja, Jan, tel met jy die story van die ongeduldige oom, se blief. Die man is die vleesbokke, dis ek weet in die Oost-Transvaal, en die oom wat hulle by gaan skiet, is nie vreselik geduldig nie, jy weet, hy is ook een van die manne, jy weet, by die skiet op die huis toe gaan. En hulle, die dag, betrokke dag, kom die doom nie daar bok skiet, en hy is achter op die bakkie. Dis daar 'n paar manne saam om net te kom kyk, jy weet, wat gebeur, en hulle ry op die trop af, en die doom nie, maak die gebeur, geslot toe, maar die oom ry vreselik rof, en toe hy nou ankers uitskop, druk die bakkie neus in die grond, en toe die bakkie tot stilstand kom, dat hy nou terug reg opkom, toe trek hy per ongeluk sneller, en hy skiet die haaskoot in die vlakte in, en die oom sê net daar voor uit, so skiet die man. Die bokke weet nie, hy word op hulle geskiet, maar hy is tevrede, want die skoot is af. As manne dan in Appingtonse wereld ook wat gaan jag het vir die eerste keer saam met die oom, maar dis ook 'n rowwe oom en hulle het die eerste trop bokke geskraap, maar daar is toe nou ookie wat van tevore saam was. En hulle sê toe hulle nou op die bakkie klim toe, sit die ookie die geweer
Hy hang hom net oor sy een skouer en hy sit hom soos die geweerman soos skuins oor en hy gaan staan agter in die hoek en hy vat die tralies vas. En hulle toe nou nie veel af van gedink nie tot hulle die eerste trop bokke raak oop en die ou skraap hulle. Nou moet hulle sommer so in die ry terwyl die bonke hardloop moet hulle skiet en op 'n stadium kan hulle nou nie verder nie en toe die bakkie tot stil kan kom toe die ouetjie die geweer af en hy trek so skoot beskoot aan die lug af. En hy sê wat maak jy nou? Hy sê nee, hy was laas jaar saam gewees en die oom het uitgeklim toe hy op die grond land. Toe voel hy nie ons geweerloop en die ene wat toe nie skoot geskiet en sy geweerloop is koud. Toe was hy die res van die week kampkommandant. Het word gestraf. Jy skiet nie. Jy skiet nie. Jy maak kos. Ja, nee, kyk, dis nog van ekstreem hoor. My skoonpa het een keer nooi een van sy Amerikaanse professors om daarby gebou was op hy plaas te gaan skiet, maar die oom is seker net maar onervare en hy weet hy kry nie sig en alles nie. Maar daar's 'n legendariese oomie in Gebabes wat nou die bakkie ry. En yes, ek het juist vir hierdie oom Joey gevra. Hy het 'n 7x64 en ag dierbaarste nederigste oom. En ek vra eendag vir hom, oom Joey, hoeveel kudos het jy nou al met hierdie 7x64 skiet? Nou, Joey is toe nou al so in die 80, maar 'n kort so botterbilletjie vierkantige oom. Hy sê van, ag my kind, dit is seker 'n berg vol. Jy weet, en ek dink nie, hy het nie probeer spog nie, hy het nie probeer oordryf nie. Oom Joey, ek kan jou beloof, het 'n berg vol kudos vir daai. Sê, maar nou, oom Joey ry die bakkie. Nou, kiere, dink, oom Joey skiet, man, op sy 82. Jy weet, uit die skouer uit, hy skiet nou maar hierdie rantsoen kudos vir die werkers. En die professorkie agterom skiet ook nie. Op 'n stadium, like, sê my skoonpa, klim hy uit en hy, oom Joey, maar kyk, oom Joey is een jong, hy kan vir jou uitsorteer as hy vir jou kwaad word. Hy gryp die professor sy hoedjie en hy gooi hom so in die veld en hy in 'n gebroke Engels skryf hom iets, weet, die man is shoot or not, weet, my skoonpa is normaal verleef, want hy moet nou hierdie professorkie entertain waar die ou skiet nie, so oom Joey was toe jy weet, dit is ook maar 'n lang dag en is dat hier so. Ja, nee, dis interessant. Hoorie so, ons kom ons kom net so bietjie by ons onderwerpe uit ook. Ons gesels nou so lekker, maar dis die doel. Dis die doel van die oefening eintlik, hoofsaaklik. Jan, ek het 'n teleskoop met 'n parallaksverstelling aan die kant en ek is amper te skaam om te sê ek verstaan hom nie mooi nie. So ek hoop jy kan vir ons deur die parallaks verstelling vat asseblief. Dit sal vir my baie gaaf wees. Dan nee, ek dink nie hoe baie sleg te voel daaroor nie. Ek dink daar's klomp manne wat nog nie heeltemal agter die kap van die Bybel gekom het nie. Wat ek maar kan vir jou verduidelik is wanneer meer hoe ek het verstaan. Jy weet parallaks verstelling teleskope met eksterne parallaks verstellings is baie handig want jy kan redelik fyn kalibreer en dit redelik fyn stel. Goed. So die rede hoekom in 'n parallaks wil werk is om as jou parallaks effens uit is dan affekteer dit die akkuraatheid waarmee jy skote kan plaas. Hoofsaaklik omdat jy uit verskillende posisies uitskiet en jou kop se posisie teen die kolf is nie altyd 100% dieselfde nie. Nou as jy teleskoop het waarvan die parallaks nie kan verstel nie op groter diere en so maak dit nie regtig saak nie, korter afstande maak nie saak nie. Maar as jy 'n bietjie verder wil bykom of jy skiet na klein teikentjies of jy wil die kleinste moontlike groepering skiet, dan is dit baie handig om dit reg te stel. Goed. Ek dink jy weet as jy nou so vinnig daaroor dink, dit gaan basies daaroor dat wanneer jy die teleskoop kyk, dan is daar drie vlakke waarmee jy rekening moet hou. Mens kan dit waarskynlik beste illustreer as 'n ou sê net maar jou vinger voor jou uit. Redelik ver van jou af. Dis die teiken, dis die eerste vlak. Die tweede vlak is jou kruishaar. As jy hom nou belyn met jou eerste, die vervinger, ja. En jou kop agter hom sit, dan jy nou drie vlakke wat jy moet oplei. Goed. So wat nou gebeur is, wanneer jy jou kop beweeg, dan lyk dit of jy die middelste vlak rond beweeg. So die beste manier om van daai variasie ontslae te raak, wat jou akkuraatheid kan beïnvloed, is as jy hierdie twee vlakke op mekaar kan sit. Goed. Maak het nie saak waar jou kop is nie, dit help jou baie. Okay. Ek dink dis maar nie die prentjie wat hou in gedachte moet hou wanneer jy oor parallaks dink.
So, ons het nou gesê, dat jy na klein teikens skiet, soos die ouwens wat die Amerikaners noem het vamenting doen. Jy weet, hulle skiet dat klein diertjies op langer afstande. As jy jou positie verander, jy weet, jou kop is nie 100% reg, en skiet jy partij keer mis, so dat jy al verklaar om partij skote mis is. Maar as jy die parallax kan verstel, dan kan jy daarvan ontslaan raak. En ouwens wat benchrest skiet, jy weet, hulle wil die kleinste moontlike groepering skiet, so hulle wil elke moontlike variatie wat hulle kan uitsny, wat hulle probeer uitsny, so, jy weet, so dat die kopse positie achter die teleskoop nie vir jou probleme kan veroorsaak nie, dis reg. So as jy nou teleskoop het wat nie externe verstellings het nie, is nie einde van die wereld nie, maar daar is toepassings vir hulle. En dit baie keer met .22's en handwapenteleskope, word die parallax en so ding wat nie externe verstellings het nie gestel, so tussen sê nou maar 50 en 75 yards. En as ou na jagteleskope kyk, is baie keer tussen 100 en 200 yards wat die parallax verstel word in die fabriek waarmee hy uitkom. So, meeste van die tyd word verstel en die ouwens kom neer achter, jy weet, daar's klein foutjies nie, want het wys nie op die teikens nie. Goed. Wat jy ook sal sien met jou teleskoop nou, Dani, as jy die teleskoop se fokus, as jy hom op een hoofvergroting stel, en jy stel in die parallax, as jy sien, dit lyk of hy uit fokus uitgaan. Ja. So, mens moet die fokus en jou parallax verstelling wat jy balanceer. Goed. Dit is eintlik die ding waarna ou probeer kyk om daai fout uit te kry. So, wanneer jy hierdie kalibrasie wil doen, is jou opstelling belangrik. En mens het 'n redelike stabiele posisie nodig. So, as jy een van die klampe het waar jou geweer skoon maak, of jy het oordentlike X-sakke, waarop jou geweer kan sit, sodat die geweer doodstil staan, en as jy nie aan hom raak nie, dan gaan dit jou verskriklik baie help. Goed. So wat ou dan nou doen is, jy gaan sit achter die geweer en jy kyk na een area wat nie een mikpunt het nie. Dit moet verkieslik, jy weet, een monochrome area wees, jy weet, een kleur, sonder enige goed wat jou kan pla. Nou, as jy nou na hierdie teleskoop kyk wat ek hier het, hy het een externe focus vir die kruishaar. Ja. Maar hy het nie externe parallax verstelling hier nie, so hy het nie een sy parallax nie. Nee, sy parallax baie aandag as jy getrouw geweer le en jy met die verstelling maak, jy hoef nie op te staan of te vroetlom om te kry nie, want jy kan hom van achteraf gesien kry. Goed. Hierdie is wat al in die verwysingspunt, so jy verstel hom hier so, op die afstand wat jy hom wil hee, en dan skiet jy met hom so. So wat hy nou gaan doen is, heel eerste, by jou focus uitsorteer. So as jy nou na hierdie area kyk, wat geen ding het wat jou oog forceer om te probeer akkomodeer nie, dan verstel jy nou hierdie achterste gedeelte. As jy teleskoop het nie daar kan verstel nie, het jy gewoonlike sluitering hier so, dan maak jy die breek die sluiting, en dan stel jy die oculair, stel jy achtertoe voor en toe, so dat jy die verhouding met jou kruishaar verskuif, goed. Totdat die kruishaar vir jou duidelik in fokus is. Nou wat hou, wanneer jy met fokus werk, met een gedachte weet het belangrijk met wanneer jy die teleskoop kyk, met jy binnen een seconde of twee kan so dis nie, ek kan te probeer om ook so fijn as moet en verstel en dan vat jou kop weg of so, vir so rikkie dat jy oog akkomodeer, dan kyk jy weer terug en dan stel jy om tot wanneer jy hierom kyk, met jy onmiddellik vir jou focus wees. As jy nou daar die gedeelte uitgesorteer het, dan gaan ou iets wat ek nou nagelaat het om te sê is, jy weet, as ou bril draas soos ek, dan moet jy sê, maak die bril skoon, en wat jy lekker soveel kruis aan nie en focus nie, en sit vir jou bril vuil is, jy weet. Maar dit net een gedagte hou. Ek dink, as ou nou besluit jy wil die parallax uitsorteer nadat jy focus reg het, jy stel maar gewoon die teleskoop op die vergroting wat jy die meeste gaan gebruik. Ja, goed. En mense gaan seker verskillende vergrotings op verskillende afstande gebruik, so jy weet wat die vergroting is wat jy verwag om te gebruik op die verskillende afstande, as het verskil. Dit is maar goed om baie vergroting te stel en jou focus reg te kry. Goed. So dan gaan nou, jy gaan afstand meet en jy gaan die teiken sit, sê nou maar op 100 meter, 200 meter, 300 meter, 500 meter, en sê nou maar 1000 meter as jy my ratio toelaat. So wat jy dan, wat belangrik is om te onthou, is om seker te maak dat jy
Hy afstand met jou, maar met een laser meet, as jy kan, jy weet die laser goeders is die is daar redelijk beskikbaar, of as jy op skietbaan skiet het vaste afstande, dat jy weet op wat er afstand is jy is. Nou hierdie tekens wat jy nou uitsit op die afstande met een mikpunt, jy moet iets sê wat jy nou gaan kyk om te sien of die telescoop in focus is of nie. Goed. So dan klem jy jou geweer vast en jy stel jou focus en jy, as jy sy parallax het soos jou telescoop, dan stel jy hom sê nou maar as jy sê hom, ons is nou op 100 meter bijvoorbeeld, dan stel jy hom op 100 en jy het nou jou telescoop in focus op die vergroting wat jy wil hee. En wat jy dan doen is dan, jy geweer is ingeklem, jy sit precies op die kolletjie wat jy na kyk of jy kruisie of wat ook al. En dan, sonder om jou geweer te raak, beweeg jy jou kop so'n bietjie in en weer achter die telescoop een bietjie op en af. Mm. En as die kruishaar beweeg, dan weet jy dat die tweede vlak sit nie recht op die eerste vlak nie. Goed. Dan verstel jy fijn weerskante toe, tot wanneer jou kop beweeg met die kruishaar doodstels, het mag nie saak wat jou kop maak nie. Goed. Dan ga jy dan sien, jy weet die telescoop, vooral as jou boevergroting is, die telescoop is nou weer bietjie uit focus uit, en dan verstel jy die focus, jy weet, kyk weg en kyk weer, en as hy veel mooi in focus is, ek gebruik sommer een Tippex pen, dan maak ek een kolletjie op my verstelbare punte, jy weet die parallax verstelling en die focus verstelling, net een kolletjie wat vir my later as ek moet teruggaan so en toe, dat ek kan stel sonder om die telescoop te kyk. Goed, goed. En dan gaan ek 200 meter toe, 300 meter, 500 meter, waar ook al, jy doen precies die selfde ding, jy weet, en dan, gewoonlik as ek nou dink alles is reg, dan staan ek op en ek loop so draai en dan kom ek terug en sê ek, okay, kom ek sê nou, ek gaan op 300 meter skiet. Stel die parallax op 300, stel die focus as hy verskil. Stel hom, maak seker dat hy in focus is en dan gaan sit ek en dan kyk ek of alles in focus is. Goed. En as alles reg is so, dan toets ek sommer weet, kyk weer of die kruishaar beweeg, die kop te beweeg. En as hy dan reg is, dan is ek nou tevrede. So, dit, jy weet, as ouwe so na die proces kyk, dan sien jy, dit is een ding wat een bietjie kan tyd vat. En dit gebeur baie keer met ouwens, jy weet, as hulle die verstellings gedoen het, en hulle kom in die vel, dan raak hulle bietjie verboureerd, want nou voel het vir hulle, jy weet, gaan nou te lang vat om te skiet. So, as jy na area toe gaan, waar jy verwag om op korter afstand en na een goede skiet wat beweeg of so, as jy die geweer uit die sak uithaal, stel die vergroting so laag is wat jy om wil hees, wat jy dink nodig is, en stel jy op parallax op 100, as jy dink jy gaan nie verder as 200 meter skiet, en los om net daar, maar nie is yes. Oor om dink nie. Goed. Ek doen het baie keer, vooral in die aande, wanneer jy nie achter op een bakkie is en is donker, jy kan nie sien waar jou verstellings nie. Hmm. Stel om net daar en los om daar, want jy skiet in die aand sommer verder as 200 meter nie, en dit gaan regtig nie groot verskil maak nie. Goed. Meeste van die tyd, as jy nou so verstelling het, en jy loop een ding raak, waar al 300 of 400 meter staan, wat jy gekweeste bok, wat jy wil skiet, of wat ook al, en jy ken die afstand, daar is dan gewoon een bietjie tyd wees, om vinnig die verstellings te maak, dan. Goed. En wat jy gaan help om raak te skiet, maar as jy op die verstellings, as jy wil nabij skiet, daar is nie tyd om het te doen nie, en alles is uit focus, uit, jy weet, het werk nie lekker nie. Goed. Dan het laatstens, die ouwens wat .22 is, en liggeweer skiet, gebruik hoë vergroting telescope. En ons het nou klaar gesê, weet, op boevergroting, as jy nie parallax stel, net so bietjie, dan gaan die ding uit focus uit. Maar die elite ouwens het vannacht geleer, jy weet, dit is tot hulle voordeel. As hulle telescope gekalibreer is, dan sal hulle met die parallax een verstelling doen dat alles in focus is, en die afstand aflees op die parallax, en dan gebruik om hoogteverstellings te doen. Well, so dit is so'n soort van een klein afstandmeterkie wat hulle gebruik, jy weet. So hulle gebruik het tot hulle voordeel. Ek sien. Ek weet nie of dit nou al die punte raak met wat jy dink nodig is om oor te praat, nie, het ek iets uitgelaat. Goed, nee, dit is goed. Valentijn? Dit is maar net een vraag van myself af, eindelijk Jan. Gewoonlik as ek, kom ons sê, skiet op 100 meter en ek wil nou een mooie groepering skiet, ek ervaar vanuit myself uit, is ek skiet een beter groepering as ek een kleiner vergroting het teenoor een groter vergroting. Denk jy, is dit juist omdat dit een parallax probleem kan wees, of is al baie ander faktore wat dit kan maak? Nee, Valentijn, daar is heel wat ander faktore wat hou eers moet uitsnui voor ek sal sê parallax, maar die makkelijkste manier is om net jou parallax te check op 100. Stel om op die hoogste vergroting, klem jou geweer in, as jou kop beweeg en jy sien dat is een parallax, dan weet, jy kan het nie buiten rekening laat nie. Maar as jou parallax reg is, dan sal ek sê, met bykie kyk na jou skietposisie en baie keer as jou groepering skiet, as jy is geneig om jou geweer te wil vasthou, jy wil om te styf vasthou. Hmm. Wanneer jou groepering skiet met jou geweer met, as jy hom opgestel het om achter hom in te skuif, as jy nou op die punt is om te skiet en jy los hom,
Maar die kruishaar precies staan waar jy wil wees. Jy moet nie nodig om te forceer nie. Ja. Die oomblik wat jy om forceer, wanneer die skoot afgaan, jy weet, jy kan nie elke skoot wat jy skiet, om precies op dieselfde manier vastdruk nie, weet, en dan maak het dat jy partij keer die groeperings bietjie groter is, as wat hulle moet wees. As jy om so dat hy 100% staan waar hy moet wees, en jy het een drooskoot of twee geskiet, en jy kyk, wat maak die kruishaar as jy slagpen voor hem toe gaan, en hy bly precies waar jy wil skiet, dan denk ek het jy meeste van jou probleme uitsorteer, dan is het net, jy moet maar iemand krim die geweer vir jou te laai, en partij keer nie te laai nie, dan sê jy vannacht sien of jy jou oog toedruk, as jy die sneller trek, en of jy die skoot plik, jy weet. Dit sal jou, sal jou vanaf wees. Ja. Ja, ek neem partij keer so een starige actie videokie as Johan die skoot aftrek, dan kan hy ook sien, jy weet, of hy hoe volg hy dier en so aan, jy weet. So, ja. Ja, nee, dit is interessant. Ek denk ek is nabij aan reg. Dit sorteer vir my die parallax ding uit, definitief, maar ek hou van jou laaste raad, jy weet, dat jy in die bos nie te veel moet karren en tekeer gaan en denk, jy moet nog een bietjie fine-tune of so iets, nee, jy weet, dat ou net laat waai, goed. Ja, as jy langer skoot wil skiet, dan, soos ek jou sê, dan is dat gewoonlik tyd, jy weet, ek gaan bietjie voor voel, maar. Goed, lekker. Jan, baie dankie, ek dink ek is, my teleskoop kom nou van Suid-Afrika af, en ek dink ek sal nou reg wees met die parallax, dan ek sien uit om baan toe te gaan en te gaan doen wat jy sê, jy weet. Hoorie, maar ek moet nou net nog so sê, ek weet nie of het maar die mense is met wie ek hier jag nie, maar jy is die ouens is maar grof met hulle berekeninge en goed. Ek dink hulle sal dink, ons is mal. Ons gaan nou na skietbaan toe en daar is een houtplatform waar so 10 mense kan skiet. As een ou loop, dan gaan jy so. En hulle worry nie, hulle laat waai, hulle skiet, hulle teleskoop en alles. En ek dink, my hel, is het ek of wat? Ek weet nie, jy gooi hom maar so en dan sê, tevrede, hulle gaan die huis toe. En hulle het scopes en alles. Die fancyste toerusting, ek het daar so teleskoop gesien, maar is grof, verstaan jy? En dit is maar so half een teken, hy het al 15 skote op en dan skiet een ou, dan vraag hy vir my waar het ek geskiet? Yes, dan moet ek nou onthou, waar was die ander 14 skote, waar is die nieuwe skoot nou, jy weet, en dan ja, as die maar plus minus daar, dan gaat ons aan, so, het verwar my so'n bietjie op die stadium, maar dit is lekker, die ons is al op een manier pragmatisch ook, en ek dink, dis omdat die 33 miljoen whitetail deer rondloop in Amerika, hulle hoef nie so fijn te vat nie. Voor ek vergeet, ek wil nou net dit sê, dis nou al die tweede keer wat ons gaan jag, gisteroggend weer, as ek hier uitry, dan staan daar bokke hier so op my grasberg, en dan denk ek, my magtig, ek is tot die tanden toe bewapen, kan ek nie maar net gauw enekie hier klits nie, so, David, wat julle nou sien met die kruisboog, hy skiet hulle in sy erf, hier in die dorp, jy weet, so, hy moet maar, jy weet, 6 uur saterdag ochend gaat niemand of niks jou hoor of sien met die boog nie, en dan rij ek, jy weet, 40 minute en gaan sit 5 uur in die stand en ek kan om eindelijk maar net die garage toe sleep, jy weet, so. Oh, ek weet nie, ons gaan dit toch doen op een dag. Toch doen op een dag. Hoor jy so, Valentijn, dit was my een goeie gesprek, ek wat nou maar nog amateur is met herlaai, laasweek oor die larmontwikkelings, maar dit was goed gewees, die 3 methodes, en ek wil graag jy met een bykie opvolg, jy sê, jy het een bykie navraag ook gekry, oor sekere paar goed, so vertel vir ons een bykie verder van larmontwikkeling asjeblief. Goed, dankie Daniel, ons het een paar navraag gekry om die totale patroon lengte of die cartridge overall length te meet op een akkurate manier, en dan ook hoe om die jump wat hulle van praat, met ander woorde, ja, hoe ver jou patroon die punt van die lande af van jou geweer, dit noem ons die jump, hoe om dit akkurate te kan bepaal. Goed, so, maar eerstens die totale, hoe ons die cartridge overall length waarvan hulle praat is, dis basis die totale lengte vanaf die basis van jou patroon, tot by die punt van jou patroon. Goed, nou, dit is eigenlijk dikwels een onakkurate meting, afhangende ook van die natuurlijke type punt wat jy laai. As jy, vooral as jy nou die nieuwer punte, wat sê nou maar plastiek punte het, of wat een baie skerp punt het, is bykie meer akkuraat, maar een loodpunt vooral, ek meen, hy is nie een mooi specifieke plek, en dan krijg onakkurate
mate, so dit, dan krijg je redelijke verschillen wanneer ons meet. Hmm. En ons het wel die lengte nodig, om ons met onder andere zeker maak, die lengte, laat die patroon wat ons dan laai op die einde van die dag, pas wel in jou magazijn. Vooral met die nieuwe, hierdie VLD type van punte, is baie lang punte, met een hoë oogvief. En die lang punte pas nie gewoon, of pas dikwels nie binnen in jou magazijn nie. Afhangende, jy krijg ook, afhangende van natuurlijk fabrikate en so, krijg verskillende lengte magazijne wat jy daar kan gebruik en so meer. Maar ek het al self een lading van my .200 ontwikkel, en toe ek op die baan kom, en ek kan hom nou boon sit, maar toe ek nou tevrede is, toe sien ek maar my machtig, hulle pas hier in my magazijn, en dan sure. Dan sê jy kwaad vir jouself, so dit is een belangrike ding om te doen. Goed. Nou, om die jump te correct te bepaal vir jou specifieke wapen, is het definitief beter om het van die ogief van die punt af te meet. Goed, so, en die rede, hoekom dit belangrijk is, om daar is een verskrikkelijke belangrike meting om akkuraat te kry, want jy wil nie een punt hee wat teen jou lande druk nie. Dit is redelijk, dit kan vir jou redelijk probleme veroorsaak, en jy kan drukprobleme en alles kry ook. Nou, die ogief, vir die wat nie weet nie of so, die ogief van die punt is waar jy basis, jy kry jou verskillende lengtepunte en gewig en so, maar die ogief is die plek waar die kaliberse korrekte diameter van die punt bereik word. Met andere woorde, die dele wat dan basis in jou geweerse rifling sal sny. Dis is een specifieke constante plek wat jy dan ook baie meer akkuraat kan meet. So dis een deel waar jou patroon sal raak aan die lande. Nou, daar is een verskeie manier om die kamerlengte tot by die ogief te meet. Dit is eerst waar jy moet begin voordat jy jou jump kan meet of kan uitwerk. Jy krijg ook handige instrumente wat jy kan koop. Ek weet, honde die onder andere vervaardige instrument. Daar is ook plaaslik in Suid-Afrika is daar ook verskeie producte beskikbaar. Ek hou nogal van Sudami, ek kan het seker maar sê. Die producte, dis regtig hoë gehalte. En dis beskikbaar by die meeste winkels. Goed. Nou, persoonlik verkies ek, daar is verskeie maniere om jou kamerlengte te meet, maar persoonlik verkies ek dit dier een dop wat reeds geskiet was binnen my geweer te gebruik, en dan neck size ek om, en dan seat ek om die punt binnen die dop lang, en dan kyk ek starig tot wanneer my slot kan toemaak, as hy nie kan toemaak, en dan seat ek om nog een klein bykie dieper, en so werk ek om seker te maak, as ek net my slot toemaak, ja, jy kan het baie duidelik voel, en dan weet ek vir hierdie, dit is my op die einde van die dag, waar my patroon dan direct in my lande druk, en dan het ek nou vir my geweer akkurate kamerlengte. Mm-hmm. Goed, van daaraf, as jy dan dit het, is het makkeliker om die jump te gaan bepaal. Het sê jy nou een 1 mm of een 2 mm jump of so wil gaan laai, want dan as jy die totale lengte het, en jy meet van die ogief af, dan kan jy van daaraf terugwerk en om net dan daai bykie dieper seat, en dan van daaraf kan jy met jou ladings begin toets en so op die baan. Nou, ek het net so 2 of 3 prentjies wat ek daak net gauw kan wys, net om vir die mense net een illustratie te gee van wat het is, maar jy benodig wel, om van die ogief af te meet, benodig jy iets wat hulle noem die comparator. Maar Danny, ek sien jy moet my net toelaat om te screen share. Okay, yes. Well, dat het gezien. Wacht, net gezien of dit kan werken. Ik heb nog gezegd share screen. Yes, goed. Ek is recht aan, dankie Danny, ek het nie. Goed. Goed, so as ek gauw, hier so net gauw een prentjie met julle kan deel, dan kan ek net hierdie wys waarover ek nou gesels het vannacht. Goed. Kan julle boordseke hierdie tou gauw te kan sien nou. Kan julle hierdie sien? Goed, so hier in die linkerkant kan ons dan sien die verskil as ons dan van die basis van die patroon afgemeet het tot die heel boe waar die cartridge overall length is dan, hoe het kan verskil betekker. En die ogief in die rechterkant is het mooi duidelik dan, wys hulle daaraan, waar is die ogief van die punt. Ja. En
hier wys ek net gou vinnig die jump, so die lande is daar waar dit in jou kamerlengte begin en dan van daar af sal ons dan terugwerk. So dis maar net 'n illustrasie net om dit te wys. So ons wil nooit hê ons patroon moet teen daai lande druk nie en ons wil hom so dis waar ons dan die jump wil inwerk dat hy 'n bietjie voor korter as dit gelaai is. Goed. En dan hier wys ek maar net 'n voorbeeld van 'n comparator waar jy dan vir daai spesifieke kaliber kry jy daai verskillende groottes. As jy bijvoorbeeld dan 'n 30 kaliber skiet soos 'n 308 of so, sal jy 'n 30 kaliber deel gebruik om mee te meet of en so meer afhangende van die kalibers wat jy kry. En dit gee vir ons 'n akkurate manier en 'n konstanter konstante plek van waar of ons kan meet. Wat belangrik. Goed, goed. Goed. Jan, dit, jy ook. Skus, dankie Valentyn. Uitstekend. Jan, ekskuus Dani, sê net weer. Wil jy 'n bietjie opvolg byvoeg? Ja, ek dink dis Valentyn het goeie werk gemaak daarvan om dit mooi te verduidelik. Daar is natuurlik 'n hele klomp maniere om 'n kat te slag. So wat ek al gesien het wat baie ouens doen is hulle sny met 'n baie fyn saagie en dop wat hulle in die geweer geskiet het se nek. So lengte gewys twee gleuwe in sodat die nek die punt nie te stewig vashou nie. Dit is natuurlik nadat hulle hom dan nou gevorm het weer. So dan sit die punt in die nek maar net styf genoeg dat hy nie in die dop inval nie. Dan partykeer wat die ouens doen as hulle nie ander manier het nie, as hulle nie manier het om te meet nie, dan sal hulle daai dop in punt in die geweerkamer, maar wat dan baie keer gebeur is dan sit die punt in die lande vas, jy weet, so dis 'n manier wat baie tyd vat, jy weet, tot jy hom nou so het dat hy werk. Maar jy kan dit op daai manier doen as jy nie geen ander manier het om dit te doen nie. En dan wat ouens partykeer doen, hulle sal sommer Loctite in die binnekant van 'n dop wat geskiet is, 'n nek smeer. 'n paar druppeltjies en 'n punt insit en hom in die geweerkamer en dan los dat die Loctite droog word en hou dit die punt binne in die dop vas. En dan sal hulle die punt die patroon of die ronde wat dan die kruit en slagdop in het nie uittrek later en hom meet en dit dan as hulle verwysingspunt gebruik. Ander ding wat hy ook nog graag miskien wat ek wil noem, graag wil noem wat hy in gedagte moet hou is net dat dit hang op wat se punt jy skiet, as jy goed soos Bergers of Lapua's, Sierra's skiet, jy weet wat met baie fyn toleransies gemaak word vir lang afstand skiet, dan is daar gewoonlik nie groot verskille van lot tot lot nie, maar jy moet in gedagte hou dat die puntvorm daar kan verskil van lot tot lot, so jy kan nie noodwendig, as jy baie particular is, dan met die ou as jy 'n ander lot punte kry, miskien net vanaand kyk, jy weet dat daar afstand wat vir die goeie groepering gee as jy geweer sensitief is daarvoor dat hy net die selle is en as hy nie selle is nie, weet jy net regstelling maak. Okay. En dan ons praat nou van die ogief van die Engels daarvoor is ogive wat my herinner, ek het klomp jaar terug in die Magnum, ek dink dit was Bruce Streeter wat geskryf het, hy het sulke definisies gegee en tot hy gesê die ou jive is die danspassies wat die ou uitvoer as hy die koelkie waarmee sy poupe opsteek en sy velskoen laat inval terwyl hy eina in 'n ander lewendige lirieke sing. Die ou jive. Ja, dis goed gestel. Valentyn, jy wil nog iets byvoeg of nie? Nee, ek dink Jan het ook 'n paar goeie bydraes gelewer. Dankie Jan. Ja, is lekker paar boereplanne as 'n ou nie noodwendig allerlei toerusting het nie. Ek hou baie van die Loctite plan. Dis 'n goeie plan. Dis regtig 'n lekker plan. Asse, goed. Vir die ouens ons kan afsluit ek wil miskien kyk as jy hele klomp mense wat werklik wel vra en belangstel en ek stel self belang met jy weet wildverwerking vleisverwerking en so aan en ek kan nie 'n groot bydra lewer tot dit nie so ons moet so 'n bietjie begin dink daaroor jy weet resepte en jy weet hoe ou wild kan benut anders as droewors en biltong maar so ek wil miskien net
as inleiding vra en die antwoord is nie brandewijn en kook nie, maar die vraag is, wat is jou lekkerste dis as jy jag, jy weet, aandete type ding? Wat is jou lekkerste dis, Valentijn? Ja, jong Dani, dis 'n moeilike vraag, maar ek moet sê, hoog op die lys is 'n ou staanrib. So, een skapie, ja. Of een roosterkie kan staan langs die vlamme. Sjoch, en jy sit om so 2 of 2,5 ure daar op die kant. Ja. Dis maklik en is verskriklik lekker. Ja, sorry, en ek weet nie, ek het hom nog nie ooit so goed gekry soos Philip daar bystorings toe ons helpjag begin het nie. Ek is al teleurgesteld, want dit was een standaard dat ek nog nie weer kon namaak nie, maar hier, ja, dis definitief hoog. Hy het hom mooi gemaakt, beslis, ja. Jan, waarvan hou jy? Dani, nie gewoonlik is die aandete, as een jagtocht suksesvol is, as ons in die veld is gewoonlik lewer en niertjies en hart, jy weet, is al die goeders wat hou, as jy dit huis toe vat, gee jy dit dalk nie. Eet, as het nou eers gevries was, nie weet, so ons eet dit gewoonlik. Wat ek jy gelou is, nou maar, jy weet, ietsie daarmee saam maak, as jy dink, is een bietjie stijl vir die hoeveelheid ouwens waar is. Maar, Koos is baie keer die kok, as het by sulke goed kom, en hy snij eie en knoffel en zwart peper, en so ding in, en dan maak hy dit in een zwart pot op die vuur, en saam met pap, dit is baie lekker. Sjoe, dat hou sommer voel, jy het sukses in die jagveld behaal. Ja, lekker. Wanneer jy? Kijk, daar staanrip is definitief iets, ek weet nie of, ek is maar ek het langklaas skaapchops geëet, so ek weet, Jan, jy weet die vrystaan, maar ek sal hom nou wat wil gee om net sommer skaapchops te braai. Dit is maar, ek kry dan skaaprippie, so dan braai rook, ek kom so half, en ek kom baie lekker uit, maar op die oomblik is my breincelle gaan net skaapchops kant, so bietjie skaars is al. Baie keer is ou die, as jy groter gebok geskiet het, jy weet, en dis net 'n paar ouwens, dan kan jy die filette uitsny, daar waar die bok hang. En dan kan jy hom, jy weet, in folie gaar maak met allerhande goeders, of jy kan hom net so op die vuur braai. Dis ook baie lekker, as hy in en af op tot vleis kyk. Goed. Ja, ons moet definitief in die volgende episode so'n bietjie in die richting ook begin dink. Het sal lekker wees. Goed, ouwens, ek wil afsluit. Net weer vir allemaal wat gekyk het, dankie sê. En subscribe tot die YouTube kanaal. Like ook die Facebookblad, dan weet ons julle hou van wat ons doen. Geef ons voorstelle ook, daar is al WhatsApp knoppie op die Facebookblad. Julle kan vir ons skakel op allerne verskillende maniere. Laat weet ons waar ons moet gesels en wat julle van hou en nie van hou nie. Valentijn, laat het goed gaan, ek hoop jy het een lekker laatste rukkie van jou sondagmiddag. Jan, jy moet lekker gaan slaap en ek hoop is een goeie week daar, dat Shooter Shed goeie verkope week het. En dan, as alles goed gaan, dan gesels ons volgende week hierdie tyd weer. Goed. Dankie Dani, tot ziens Valentijn. Tot ziens Jan, bye Dani.